peeps, dit is Jenny van Disrupt Tutoring en soos altyd is dit 'n plesier om by julle aan te sluit. Vandag gaan ons aan met die verbinding van sinne, maar hierdie keer gaan ons leer hoe om met die voegwoord te begin. We are going to continue with the joining of sentences using conjunctions, but this time we're going to see how it works to start with a conjunction. You may only start with conjunctions of group 3 and al in group 2 when you are joining sentences. Kom ons kyk na nommer 1. Die atleet oefen elke dag, hy is baie fiks. Kom ons begin deur die werkwoord te onderstreep. Oefen is. 2 sinne en die werkwoord is onderstreep. Nou sien ons wil die sinne verbind met omdat, maar ons begin met omdat. OK, omdat is groep 3. Daarom kom die werkwoord aan die einde van die sin. Omdat is group 3, so there we have my adverb at the end of the sentence. Nou die nuwe reël, the new rule, is as jy met 'n voegwoord begin, in die tweede sin kom die werkwoord eerste en daar's 'n komma tussen die twee werkwoorde. When you start with a conjunction, in the second sentence the verb comes first and there's a comma between the two verbs. Werkwoord in die tweede sin is, verb in the second sentence is, kom ons sit die werkwoord daarso is. Omdat die atleet elke dag oefen, is hy baie fiks. Daar het ek my twee werkwoorde langs mekaar. We see my two verbs next to each other. Right, kom ons probeer die volgende een. Hy derde in die wedloop geëindig. Hy het 'n bronsmedalje gewen. Kom ons onderstreep die werkwoorde. Let's underline the verbs. Het geëindig, het gewen. Goed. Ons gaan begin met aangesien. We're going to start with aangesien, which means seeing that. En dit is in groep 3. And of course it's in group 3. Kom ons sien nou. Starting with group 3, where do my verbs come? To the end of that sentence. The verb that comes first stays first, except het, which always comes last. So kom ons sien. Aangesien hy derde in die wedloop. Ekskuus. Now here comes my two verbs. Verb het at the end. Geëindig. My deelteken. Het, comma. We started with a conjunction. Group 3, verbs to the end of the sentence. In the second sentence, the verb comes first. Het hy 'n brons medalje gewen. Geëindig met 'n deelteken, hè, maar dit wil nie bly nie. Daar's dit. So, start with the conjunction group 3, verbs to the end of the sentence with het coming last. Second sentence, verb comes first and the other one's at the end. Voordat ek afsluit, wil ek net baie dankie sê aan ons Epic Borgmaatskappy wat hierdie video moontlik gemaak het. Lees alles oor hulle in die beskrywing hieronder. Onthou om ons webtuiste te besoek vir meer van hierdie Epic studieklas video's. As jy nie die antwoord op jou vraag kan vind nie, stuur vir ons die vraag en ons sal antwoord met 'n persoonlike video net vir jou. Tot volgende keer, bly